trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons kyk na die beginsel om anders te wees. Ander woord, heilig te wees, eenkant gesit te wees. As ek en jy God se kind is, dan leef ons anders. Daar's 'n ander gees in ons, daar's 'n ander doelwit, daar's iets anders in ons wat ons wil bereik in die lewe. Kom ons kyk vandag se skrif, Psalm 1 vers 1 sê: God hou sommer baie van jou, want jy leen nooit jou ore uit aan slegte mense nie. Jy hardloop nie agter elke nuwe sonde op die mark aan nie. Jy is ook nie bevriend met daardie spul wat met God spot nie. Beginsel van anders leef, praat, dink, reageer. En ons het al hieroor gepraat, Psalm 1 wat sê, jy sit nie, jy leen nie jou ore uit nie, jy hardloop nie, jy is nie bevriend nie, hy gee sulke stappe van ons sit, loop, staan, jy weet, daai verskillende stappe wat hy uitlig vir jou en my. Ons leef anders op alle vlakke. Dit wat ons hoor, dit wat ons sê, dit wat ons doen, ons assosiasies, alles is anders. Hoekom? Ons kry 'n ander bron van ons identiteit. Ons het 'n ander bron van ons vreugde. Ons het nie die wêreld nodig vir ons blydskappe nie. Ons het nie die wêreld nodig vir ons erkennings nie. Ons het nie die wêreld en die wêreldse dinge nodig om ons iets of iemand te maak nie. Ons kry dit in ons identiteit by Christus. Ons kry dit in ons verhouding met Christus. Daarom sê hy hierdie woorde: God hou sommer baie van jou. Nou, God's lief vir ons almal, ons weet dit. Niks kan ons skei van sy liefde nie. Maar ek hou van hoe hierdie vertaling het sê, hy hou baie van jou. Dis iets van, ek's lief vir alle mense, maar ek hou baie. Dis iets van, ek aanvaar en ek is by almal en God wil almal red en al hierdie almal woorde. Maar daar's iets intiems by, ek wil by jou wees. Ek wil saam met jou op pad stap. Ek wil naby aan jou wees. Dis wat hy sê. Mense wat besef, hulle is anders. God is anders by hulle. God is nader aan hulle. So, vandag maak jy die keuse, ek gaan anders wees. En my geskenk, my prys, my reward vir andersheid, is nie van mense nie. Die applaus is nie van mense nie. Is nie mense wat sê, wow, ek hou van wat jy doen, ek sien jy is anders, is mooi nie. Maak jy saakie. God sê, ek hou sommer baie van die feit dat jy anders is. Hou aan daarmee. Leef vir my. Dis wat die Here sê. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat u dit so reg het sê. Ek hou baie daarvan as jy anders is. As jy anders as die wêreld is. As jy anders praat, anders leef, anders dink, anders stap, alles anders doen. As jy my volg, my woord volg, as jy my gebooie volg, en al spot die wêreld, al verstaan die wêreld jou nie, as jy anders is, hou ek sommer baie van jou. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die krag, u liefde, u genade om ons te help daarmee. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Ons waardeer dit. Hier teen die einde van Augustus, amper in September. Here seën julle, ons is amper by die warm weer. Goed gaan, sien julle weer.